Luister hier, onthou julle die storie van hoe Frikkie gevrek het in my zink toe ek skottelgoed gewas het? So, ek het sy chommie ontdek. Pietie. Nou Pietie is in my badkamer. En ek wil gaan bad. Wie gaan vir Pietie gaan vertel wat het met Frikkie gebeur? Ek bedoel, hulle is scary. Hy was daar. Dit sak om 'n girl te wees. Is wat op 'n trap. Okay, fokus vir Risky, dis nie so erg nie. Okay. Sien julle? Daar's geitjies in my huis. Die eerste een was Frikkie. Toe gaan Frikkie dood. Ek mocht dalk iets met sy dood toe gehad het, maar was ongeluk en ek het nie bedoel om vir Frikkie dood te maak nie. En ek dink Pietie het gekom om my te kom torture. Was ek so dramaties. Ja, ek sien hom. Nee, ek dink hy is ook dood, maar ek het nie hierdie een dood gemaak nie. Help. Die kak. Da! Hoekom? Hoekom? Daar. Liewe ma, ek het nooit gedink ek gaan 'n akedus / geitjie moordenaar wees nie. Ek weet nie hoe om te draai van hier af nie. Dis al die tweede een. En ja, 5 never end. Ek wil julle net sê, die Pietie, ek weet nie of hy regtig dood is nie, dis my ander probleem, né? Want net nou toe maak hy of hy dood is, en toe ons hom aan hom try vat, toe spring hy soos 'n crazy motherfuckertjie, okay? Why? Weet julle wat, nee, ek het nou besluit, kyk wat gaan ek doen. Weet julle wat? Fuck that shit. Dan bad ek nou maar nie meer nie. Ek by iemand se huis kom bad. Check daar, check daar, check daar. Ek het julle gesê fucking trick my. Okay, dis nou nie meer snaaks nie, né? Want toe ek nou die video maak om te maak asof ek nou gaan nie bad nie, en ek die deur toe trek vir die video, toe ek oopmaak, toe beweeg hy. Ek het julle gesê, ek het julle gesê. Hoe gaan ek ontslae raak van nie? Hy betaal nie eens rent nie. In fact, ek dink ek het gesien toe hy gebore was. Nee, ek wil nie sy ander mamma wees nie. Dis is 'n albino gecko akedus dingetjie ding. En ek het aan dooie Frikkie geraak. Ek het kontrol gevat, beheer van die situasie. Ek maak net seker hy attack my nie van onder af nie. Ek het die besem gevat en toe het ek hom uit die badkamer uit gepad pad asof ek pad pad speel. Anyways, hoop julle tevredevolle maandag aand.